Het jy geweet dat meer as 36% van die Amerikaanse werksmag nou onafhanklike kontrakteurs? Hierdie verskuiwing van tradisionele indiensneming na buigsame werkreëlings is die hervorming van die arbeidsmark. Kom ons ondersoek waarom hierdie tendens momentum kry. 'N Onafhanklike kontrakteur is 'n selfstandige individu wat 'n kontrak sluit om 'n spesifieke diens of taak vir 'n kliënt of maatskappy te verrig, maar nie 'n werknemer is nie. Belangrike kenmerke van 'n onafhanklike kontrakteur sluit in: vryheid om te beheer hoe die werk gedoen word, betaling vir resultate eerder as gewerkte tyd, dra van die risiko van wins of verlies, voorsiening van hul eie gereedskap, materiale of werkspasie, onafhanklikheid in die bestuur van hul werkmetodes en skedule. Onafhanklike kontrakteur sluit tipies 'n kontrak vir dienste eerder as 'n dienskontrak, wat tipies vir werknemers is. Ten slotte, 'n onafhanklike kontrakteur is 'n diensverskaffer wat onafhanklik van 'n werkgewer se direkte beheer opereer, wat hulle van werknemers onderskei in beide praktyk en wetlike status. Dankie dat u by ons aangesluit het.